Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk die kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 6. En les 6 se opskrif is Ek gryp nou in. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons op Psalm 12 vers 6. Dit lees: Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Ek lees weer, Psalm 12 vers 6. Oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges, sal ek nou opstaan, sê die Here. Ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om u woord open en daaruit te leer. Ons bid, Here, asseblief dat u ons sal seën in vandag se les en ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Weer baie welkom by vandag se bespreking van ons les 6. En ons is vandag by Maandag 5 Februarie, geregtigheid vir die onderdruktes. En die les vra ons moet kyk na Psalm 9 vers 19, Psalm 12 vers 6, Psalm 40 vers 18, Psalm 113 vers 7, Psalm 146 vers 6 tot 10. In Psalm 41 vers 1 tot 4. Dan vra hulle watter boodskappe te mens selfs in ons tyd uit hierdie teksverse. Nou Psalm 9 vers 19 lees. Want die behoeftige sal nie vir altyd vergeet word nie. Die verwagting van die elendiges nie vir ewig verlore gaan nie. Psalm 12 vers 6 sê oor die verdrukking van die elendiges, oor die gesig van die behoeftiges sal ek nou opstaan. So sê die Here, ek sal hom in veiligheid stel wat daarna smag. En dit natuurlik ons gehete teksvers vir die week. En dan Psalm 40 vers 16. Vers 18. Psalm 40 vers 18. Al is ek elendig en behoeftig, die Here dink aan my. U is my hulp en my redder. My God vertoef tog nie. Dan Psalm 146 vers 6 tot by vers 10 lees, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeriges brood gee, die Here maak die gevangenes los, die Here open die oë van die blindes, die Here rig die wat gebo is op, die Here het die regverdiges lief, die Here behoed die vreemdelinge, hy rig wees en weduwees weer op, maar die weg van die goddelose maak hy krom. Die Here is vir ewig koning, ja God o Sion is van geslag tot geslag. Halleluja. En dan Psalm 41 vers 1 tot 4. Ek lees van vers 2 af. Welgelukzalig is hy wat ag gee op die arme. Die Here sal hom red in die dag van onheil. Die Here sal hom bewaar en hom in die lewe hou. Hy sal gelukkig gemaak word op die aarde. Ja, u kan hom nie oorgee aan die begeerte van sy vyande nie. Die Here sal hom ondersteun op die siekbed, sy hele slaapplek verander u as hy krank is. Hier sien ons God se besorgdheid oor die weerlose. Dis nou die armes, die behoeftiges, die onderdruktes, die wese, weduwees, die weewenaars en ook die vreemdelinge. En die boek Psalms praat gereeld van die sulkes en God se ondersteuning vir hulle. Maar nie die boek Psalms nie, die res van die Bybel praat ook baie daarvan, van die wat weerloos is. Soos Eksodus 22 vers 21 tot 27 lees ons, Jy mag ook die vreemdeling nie kwel of hom verdruk nie, want jylle was vreemdeling in Egypte. Jylle mag geen weduwee of wees verdruk nie. As jy hulle op enige manier verdruk, waarlik, dan sal ek, as hulle na my roep, hulle groep sekerlik hoor, en my toren sal ontvlam, en ek sal julle met die swaard ombring, sodat julle vroue weduwees en julle kinders wese word. As jy aan my volk, aan die arme bye, geld leen, mag jy vir hom nie soos 'n skuldeiser wees nie, jy mag hom geen rente oplê nie. As jy ooit jou naaste se gewaad as pand neem, moet jy hom dit teruggee, voor die son ondergaan, want dit is sy enigste bedekking, dit is die bekleding vir sy vel, waarin moet hy anders slaap, en as hy na my roep, sal ek hoor, want ek is genadig.
Wanneer die boek Psalms praat, en die rest van die Bijbel, oor die elendiges en die behoeftiges, word daar nie onderscheid gemaakt tussen nationalisme of geloof nie. Dit word gedoen ter beklemtoning van die feit dat Godse sorg universeel is, met andere woorden, die ganse mensdom ingesluit. Hier waar het praat van die swakkes en die armes, word nie net beperkt tot die behoeftiges se stoffelike armoede nie, maar ook dui dit op die weerloosheid en die hulpeloosheid. En dit beklemtoon dat hierdie leidende party alleen is en slegs God het op wie hulle kan steun en dat hulle totaal en al van God afhankelijk is. Om te sien na die behoeftiges, wys ons getrouheid aan die Here. Psalm 41 vers 2 tot 4 lees, welgelukzalig is hy wat acht gee op die arme, die Here sal hom red in die dag van onheil. Die Here sal hom bewaar en hom in die lewe hou. Hy sal gelukkig gemaakt word op die aarde. Ja, u kan hom nie oorgee aan die begeerte van sy vijanden nie. Die Here sal hom ondersteun op die siekbed, sy hele slaapplek verander u as hy krank is. Psalms onderstreep ook hoe nutteloos dit is om 'n mens se vertroue op verganklike mensgemaakte dinge as jou grondslag, as ook jou hoogste bron van wysheid en sekerheid te stel, om menslike leiers en mensgemaakte instellings as die vertrekpunt van jou groot verlossingshoop te hê, veral wanneer hulle weer nie in pas met Godsin is nie, is 'n versoeking wat die volk van God moet teestaan. Die Heer het homself met die armes vereenselwig, deur self armoedig te wees. Jesus is gebore in 'n stal. Hy het nie 'n klip gehad waarop hy sy kop kon lê nie. En deur sy armoede kan ons rykdom vind. 2 Korintiërs 8 vers 9 gelees. Want julle ken die genade van onze Here Jesus Christus, dat hy, alhoewel hy ryk was, ter wille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En natuurlik praat het nie van stoffelik nie, maar geestelike rykdom. Wat 'n bevryding is dit hierdie, wat die Here ons dan nou bied? Elke vorm van onderdrukking, wat deur sonde die wêreld binne gekom het. En dan beloof die Here, ook aan ons die ewige lewe in sy koninkryk. Jesus Christus vervul die belofte wat Paulus ons gee, dat God die groot regter is wat elke misdaad teen die behoeftiges sal oordeel. Dit sluit ook die versuim in om 'n mens se verpligting teenoor die armes na te kom. Kyk Matteus 25 vers 31 tot 46. Dan is hier 'n gedagte om aan te dink. Hoe baie aandag skenk ons aan die swakkes en die armes in ons midde? Hoeveel doen ons vir hulle? Kom ons bid. Hemelse Vader, help ons asseblief om nie blind te wees vir armoede, vir elende, vir swakkes rondom ons nie. Maar Here, wys hulle vir ons uit. En dit waarmee U ons seën, Heer, maak ons harte sag dat ons met hulle sal deel. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle by ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.